Hallo jullie allemaal en welkom bij ons online dienst. Het is lekker om vandaag jou samen met ons hier te hee. En ja, ons sien uit naar Amazing Dienst. Ons sien uit naar die woord wat Jules net op zijn hart het. En een goede tijd van worship. So geniet hierdie dienst samen met ons. Yes and amen, you will do great things. God, you do great things. Oh, hero of heaven, you conquered the grave. You freed every captive and broke every chain. Oh, God, you have done great things. We dance in your freedom. Awake and alive, oh Jesus, our Savior, your name lifted high, oh God, you have done great things. Hallelujah, God, above it all, hallelujah, God, unshakable. And broke every chain, oh God, you have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high. Oh God, you have done great things. You have done great things. Oh God, you do great. Dag sê, lekker om vandaag weer bykie met jou te kuier. Ons is besig met een reeks wat ons truth noem. En ons gesels so bykie met jou oor die waarheid as het kom by verskillende thema's. Een van die grootste thema's in die Bybel
is natuurlijk die een van geloof. Nee. En ek denk een van die redes moontlik waarom ons sien mense baie keer sukkel met die hele concept van geloof. Dalk is het omdat ons iets gemaakt het van geloof, wat het glad nie meer is nie. Dat ons dalk voel, dit is iets wat ek vanuit my wilskracht moet aanpak, en dit is een poging wat ek moet aanwerk, zodat het kan bly toeneem. En daarom wil ek vandag so 'n bietjie met jou kom kuier oor die waarheid, as het kom by geloof. Het jy al met mense gesels, want ek dink dit is so belangrik dat ons eers vir onsself kan uitmaak, hoe voel ons oor die hele konsep van geloof, nee. As het kom by geloof, jy weet, hoe werk het vir my? Hoe werk het in my lewe? Want ek dink as ek nie eers 'n greep, op dit persoonlik kan kry nie, gaan dit vir my baie moeilik wees om selfs met mense te praat oor die beginsel van geloof. Het jy al voor mense gestaan en met hulle gesels, net oor jou geloof, en jy voel, terwyl jy met die persoon gesels, is die huisbak, jy sien dit soms so in hulle oor, die huisbak is nie, gaan nie heeltemal tot bo nie, en hulle verstaan nie lekker wat jy probeer sê nie, en jy kom achter, dat dit wat hulle hoor is nie wat jy bedoel nie, en jy vind nie die regte woorde nie, en jy sukkel om die versies te quoteer, en jy weet nie wat jy moet los, en wat jy moet vat in die Bybel nie, jy weet nie waar jy moet begin nie, en daarom is dit vir my belangrik vandag, om eerst te sê, die vraag te vra, maar, hoe voel ek, hoe interpreteer ek die waarheid as het kom by geloof? Nee, wat, hoe kan ek geloof hê, dat ek nie eers 'n greep op dit persoonlik kry, en dan natuurlik, dat dit my kom opstel, om, soos Petrus 3 vers 15 sê, om my geloof en die hoop, wat daar in my is, ook met ander, met vrymoedigheid kan deel. So wat is die waarheid oor geloof? As ek nou die woordeboek gaan kyk, dan sê die woordeboek, die Engelse woordeboek sê, it is the complete trust and confidence in something or someone. Hebreërs 11 kom definieer het as volg. Het sê, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. En daai hoop, as ek die Engelse woorde kan gebruik, it's a this preferred future. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Kom jy achter dat hierdie twee definisies baie dieselfde is, en wat ek ontdek is, daar is nie, die woord wonder kom nêrens voor nie, maar die woord weet kom wel voor. Om seker te wees, om oortuig te wees, is nie meer om te wonder nie, dis om te weet. En so, ek wil Paulus' benadering vandag kom volg, vanuit hierdie definisie, dat ons net kom kyk, maar hoe het hy gewerk? Want hy sê in Romeine 1, en as hy begin om die boek van Romeine te skryf, dan begin hy deur te sê, die Here het my geroep as 'n apostel, en hy sê, ek is daar om mense tot geloof en tot gehoorsaamheid te bring. Hy skryf dit reg aan die begin van Romeine 1, maak hy dit duidelik, dat dit sy missie is, nee. En dan kom hy in vers 20, en hy kom, geef ons 'n wegspringplek, en daarom wil ek ook daar begin. Hy sê die volgende, hy sê, van die skepping van die wêreld af, kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei, dat sy krag ewigdurend is, en dat hy waarlik God is, hoewel dit dinge is, wat 'n mens nie met die oog kan sien nie. Hy sê, vir hierdie mense, is daar geen verontskuldiging nie, daar is geen verskoning nie. Omdat, al weet hulle van God, hulle hom nie as God eer en dank nie. En wat Paulus hier sê, is hy sê, okay, ek is hier om mense tot geloof te bring. Hier is waar ek begin. Ons kan sien, deur die skepping en deur alles, kan ons die krag van God waarneem, en dit sê vir ons, dit bewys vir ons, dat God wel bestaan. Maar die toestand wat hy hier skep, is, alhoewel ons deur die skepping kan glo dat God bestaan, kan ons nie daar stop nie. Hy eindig hierdie vers en hy sê, omdat al weet hulle van God, hulle hom nie as God eer en God dank nie. So, die bestaan van God is iets wat deur sy skepping en hoe hy sy krag in die natuur kom demonstreer, vir ons kom sê, maar luister, daar is 'n God, maar my geloof
in God se bestaan veroorzaak nie vanzelfsprekend dat my geloof en my vertrouwe bly toeneem en sy ek nie ook in 'n verhouding met hom staan waar ek hom eer en hom aanbid as God en in my verhouding groei nie. En as jy so bietjie verder gaan lees, dan sê sien in Romeine, Paulus kom by 'n plek uit waar hy in Romeine 5 vers 5 sê hy die volgende, hy sê, en hierdie geloof, hy sê hierdie hoop wat ons van praat nie, wat nie beskaam nie, die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. En kom ek bring dit gou weer terug vir jou. So Romeine 1 vers 20 praat van dit wat ons kan waarneem, ons het geen verskoning om nie te glo in die feit dat God wel bestaan nie. Maar nou kom hy verder en hy sê, hierdie liefde wat God uitgestort het in ons harte, nee, dat dit die fondasie is van ons hoop en hierdie geloof wat bly toeneem in ons lewe. So hy sê, daar is 'n oomblik wat jy bewus word van God en in hom glo vir wie hy is, maar daar is ook 'n proses soos ons groei in ons verhouding en ons intimiteit met hom, nee. Want kyk, God gee liefde, maar vir daai liefde om uitgestort te word in my hart, dat dit kan 'n openbaring wees in my hart en kan deel wees van my lewe. Dit is die sleutel tot verdere groei van my geloof. So, ek probeer vir jou vandag verduidelik hoe belangrik dit is, dat ek nie net glo in God wat geskep het nie, maar dat ek ook toelaat dat daar deur verhouding iets gebeur verder met my geloof, nee. Ek onthou, ek was 17 jaar oud gewees, ek het my eerste kar gekry, het was 'n Badjabak, so daar op die Suidkus gebly, en my pa het die kar vir my gekoop, en hy daar in die motorhuis gestaan, maar het nooit gevoel soos my kar nie, nee. Ek kon vir die eerste paar maande kon ek glad nie die kar ry nie, want ek het nog nie my lisensie gehad nie, en daarom moes ek maar net toekyk, en net die kar bewonder, daar waar hy gestaan het, en nooit het daai kar vir my soos my kar gevoel nie. Ek het nie geweet wat sy kapasiteit en vermoë was nie, ek het nie geweet of ek in hierdie ding kan klim en Kaap toe kan ry nie, ek het hom oor 'n afstand bewonder, want ek het nog nie die reg gehad om hom te ry nie. Maar die dag toe ek my lisensie kry, en ek weet, dis, ek kan nou hierdie kar ry, en ek klim in hom, en ek begin die petrol trap, en agterkom hoe hy reageer, en ek begin die remme trap, en elke keer kom ek agter hoe die kar reageer, en ek bestuur die voertuig, toe begin dit voel, asof dit my kar is vir die eerste keer. Terwyl ek hom nie gery het nie, het ek nie so gevoel nie, maar nou dat ek hom mag ry, nou dan net iets anders gebeur. Op 'n stadium, jy weet, soos ek die kar beter leer ken het, het ek net om meer en meer begin vertrou. Jy weet, op 'n stadium het ek gevoel asof ek in daai Badjabak kan klim in Kaap toe ry met die ding. Want ek het geweet waartoe hy in staat is, nee. Ek het hom beleef vir myself. Om te besef dat God bestaan alleen gaan nie ons geloof vat tot op die plek waar dit moet wees nie. Dit is slegs wanneer ons God ervaar, wanneer ons God beleef, wanneer ons met God op pad stap en agterkom hoe hy met my lewe werk en ek begin meer en meer ontdek vanuit hierdie verhouding en leef in daai waarheid, nê, dat daar iets met my geloof gebeur. En net soos ek die dag my lisensie gekry het, en dit vir my net die groen lig gegee het om die kar ten volle te kon geniet. Net so het Christus ook wettiglik die prys betaal en gewerk en afgehandel met die skuldlas, die wettige skuldlas wat daar teen ons was in terme van sonde, het hy mee kom afreken en mee kom werk. En hy het ons in staat gestel om God ten volle te kon geniet en in sy teenwoordigheid te leef en in 'n verhouding met hom te staan. Nou glo jy nie net dat God bestaan nie, maar nou kan jy hom begin beleef in jou lewe. En dit wat ek eintlik vandag vir jou wil sê, so 'n bietjie van die hoender-eier beginsel, nê. Ja, ek kan nie in iemand glo wat ek nie 'n verhouding mee het nie, nê. Ek kan ook nie 'n verhouding hê met iemand wat ek nie in glo nie. So hoe het ek 'n verhouding met God as ek nie eers in hom glo nie? So ons begin by geloof en dit spoel oor na verhouding toe. Maar aan die ander kant, hoe kan ek 'n sinvolle verhouding met iemand hê
sonder om hom te glo? En hoe kan ek in 'n verhouding met hom staan sonder dat daar iets ook verder met my geloof gebeur? En daarom wil ek vir jou sê, dit is nie een en of nie, maar dit is een albei situasie. Ja, dit ver geloof in Christus, nee, sodat ons hierdie verhouding met die Vader kan staan en dit kan geniet. Maar dit is ook vanuit ons verhouding met die Vader, dat daar iets verder met ons geloof ook gebeur. En dit is die boodskap van vandag, en dit is Paulus' boodskap, is om te sê, luister ouwens, as die waarheid oor geloof is, iets ontdek jy en iets gebeur met jou geloof en wanneer ons in die verhouding met die Here staan. Daar is soveel mense in die Bybel wat ons van lees, wat al van Jesus van God gehoor het, en maar eerst toe hulle vir Jesus beleef, persoonlik, toe gebeur daar iets in hulle lewe wat nooit van tevore gebeur het. Nee, dink 'n bietjie saam met my na iemand soos David. Nee, David roep jy uit in Psalm 34 vers 8. Hy sê, taste and see that the Lord is good. Nee, hy praat hiervan, beleef vir jouself, ervaar vir jouself, nee, ondervind. Nie net sien nie, maar beleef dit. En hy praat hier met sintuie. En dieselfde as het kom by ons geloofslewe, nee. 1000 preke kan nie doen wat God in 'n oomblik in jou lewe doen nie. Daar is oomblik, en jy sal saam met my stem, wat jy weet, hierdie is nie 'n mensgemaakte oomblik nie, hierdie is nie iets wat ek kon bewerk nie, en jy weet, hierdie is die Here, hierdie is die krag van God nou in my lewe, en jy beleef dit, en daai belewenis en daai ervaring kom doen iets met ons geloof, nee, meer as wat 1000 preke kan doen soms, en dit is waartoe ek mik vandag is, om vir jou te kom sê, die feit dat iemand so Saggeus, nee, ek meen, hy was 'n belastinggader, jy moes verstaan, in die context van die dag, hoe dit gewerk het is, iemand wat belasting gein het vir die regering, vir die Romeinse regering, hulle het vooraf, het hulle 'n bedrag geld, belasting, namens die omgewing en die samelewing daar in die dorpie, het hulle aan die regering oorbetaal. Dan het hulle basies 'n kaartjie gehad, om dan verder te gaan, en daai geld te begin in vir hulle self, nee. So dis nie asof hulle die belasting ingekry het en dit net so oorbetaal het vir die Romeine nie. Nee. Hulle het vooraf uit hulle eie sak uit 'n bedrag betaal wat die belasting van daai streek verteenwoordig het. En nou het hulle groen lig om in hulle eie persoonlike kapasiteit te gaan na die mense toe wat daar gebly het en belasting in te. En hoe meer hulle kon inkry, dit verteenwoordig natuurlik die winsgedeelte, die profijt gedeelte. As hy dan meer ingekry het vanuit die mense in terme van belasting, as wat hy aanvanklik oorbetaal het, dan dit sy profijt verteenwoordig. En nou sit ons met 'n ou soos Saggeus, wat sy hele lewe lank mense ingedoen het en geld van hulle gevat het, vir sy eie sak, sy eie rykdom. En nou sit hy in hierdie boom, en hy ontmoet Jesus Christus, persoonlik. Hoe Jesus nou om nader, en vir hom sê, Saggeus, ek wil vanavond by jou kom kuier, en in sy persoonlike ontmoeting gebeur daar iets in sy lewe tot so mate, en hy het geweet, hy het gehoor van Christus, maar nou het hy hom beleef, en dan gebeur iets so kragtigs daar, dat die ou soos 'n gees kom en sê, Here, ek sal die helfte van my besittings verkoop het, vir die armes uitdeel, ek sal vir elke persoon by wie ek geld gevat het, sal ek 4 keer meer teruggee. Die sal belewenis sien ons by Jakob se put, waar Jesus met die Samaritaanse vrou in ontmoeting kom, nee. Iets gebeur so persoonliks daar in haar lewe, dat het haar geloof op vlam, na vlakke toe, dat sy terug hardloop na haar dorpie toe, en die dorpie kom tot bekering. Meeste van die mense daar vind Jesus as die Messias, as gevolg van die geloof wat opgestaan het in haar hart. Dit is waar die verhouding gaan, is dat jy van jouself sal beleef. Geloof in God vat jou net so ver. Die belewenis van God, om 'n pad te stap met die Here, om 'n persoonlike verhouding met hom te hê, te beleef hoe hy jou persoonlik bedien oor tyd, doen natuurlik iets anders. Niks beweeg jou geloof soos wanneer jy hom persoonlik
beleef in jou leven. En daarom is het ook niet snaaks dat die Bijbel so baie keer verhoudingstaal gebruik. Nee, wanneer het beskryf wat een gelovige of een Christen is. Johannes 1 vers 12 sê bijvoorbeeld hier, maar aan allemaal wat om aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die recht gegee om kinders van God te word. Weer eens, gebruik verhoudingstaal. Nee. Geloof word direct gekoppeld aan kunskap, aan verhouding. En ons weet, dit is verhouding wat mij nou plek vat van zekerheid. Nee. Ek meen in my verhouding met Marlijn, ek wonder nie meer nie, ek weet. En dit is wat verhouding ook doen as het kom by ons geloof. Dit bring ons op een plek wat ons nie meer wonder nie, maar wat ons weet, dat ons oortuig is, dat ons zekerheid het. Nee. En ek wil vandag so'n bykie woorde in jou mond kom sit. Ek wil vir jou so'n bykie na drie fokusse toe vat, waarin jy mense ook kan help om te groei in verhouding en ook, soos hulle groei in verhouding, ook te groei in hulle geloof. En kyk, geloof is gebaseer op bewyse. Our faith is based on evidence, en ek wil hierdie drie areas van bewyse, wil ek vanoggend net die woorde in jou mond kom sit, dat het ook vir jou moontlik sal wees, dat wanneer jy oor jou geloof praat, nee, dat jy mense met sekerheid kan bedien. So, verhouding is vir my op drie bene, en dit is iets wat jy met enige persoon wat jonk is in die geloof kan deel, en hulle basis so intoe kan vat, nee. So die drie fokusse, die drie bene waarop verhouding rus, is eerstens die woord van God. So ek wil my huwelik gebruik as een voorbeeld, nee, van verhouding. So ek en Madeleine, ons weet, ek weet, dat ek is getrouwd. Ek weet ek staan in verhouding met Madeleine, ek weet ek staan in een verbondsverhouding met haar. Ek en Madeleine is getrouwd, want ek het een trouwsertifikaat. My trouwsertifikaat sê ek en sy is wettiglik getrouwd. Maar as het by ons geloof kom, by ons verhouding met die Here ook, nee, die Bijbel sê vir ons, ons is een kind van God. So net soos my trouwsertifikaat verhouding bevestig tussen ek en Madeleine, net so bevestig die woord van die Here verhouding met ons. Nee, dit staan op soveel plekke. En die Bijbel is hierdie liefdesverhaal, nee, wat gevul is met soveel liefde, soveel bewyse, soveel dade, soveel stories. Soos jy deur die woord van God werk, kan jy nie verhouding mis nie. En dit is meer as woorde, dit is lewendig, nee, dit kom praat met jou diepste diep hier binne in jou. En hoe meer ek met die woord werk, hoe meer werk die woord met my, en hoe meer is ek oortuig van verhouding. Ek onthou jare terug, ek praat nou eers 29 jaar terug, toe ek en Madeleine nog gekuier het, voor ons getrouwd is. Ons lag partij keer daar oor, maar dit was vir ons so speciaal gewees in die tyd, nee. Waar ek en sy, ek het in Durban geblei, ek was in die vloot, ek was op oorlogskepe, 700 kilometer ver van haar af, sy het in Rustenburg gestudeer, en ons het achtergekom, jy weet, vir ons om oor haar afstand regtig die hart van mekaar te kon optel en sinvol te kon communikeer en net op te tel, jy weet, en hoe die ander persoon oor my voel en alles wat gebeur en, jy weet, vir briewe was dit nie meer genoeg nie. So wat ons gedoen het is, ons het types gemaakt, nee, ons het bandjies opgeneem, nee, ek weet, die jonger mense sal nie nou weet waarvan ek praat, nee, maar ons het elkeen een type recorder gehad en dan het ons een bandjie gevat, een type, en ons het een hele uur daar oor record, en ons elkeen het gedoen, nee, en ons het op die bandjie het ons, jy weet, jy, dit is net soos een brief wat jy lees, nie, jy kon die emosie voel, nee, jy kon die stem hoor, jy kon die opgewondenheid beleef, nee, dit is asof Marlijn regie by my was, soos ek net aan die bandjie geluister, want ons het hierdie types het ons natuurlijk gepost vir mekaar, so een keer elke twee weke of so, en dan het ons elkeen een uur gehad waar ons mekaar net kon beleef, nee. En dit was so speciaal gewees om net die emosie op te tel, en het is my gevoel asof ek, soos ek na die bandjie luister, sy regs langs my staan, nee. Die stories, die, wat in haar week gebeur, nee. Net haar emosies, en dit was vir ons so speciaal gewees, hy het so nabij my gevoel.
Die woord van God doen precies diezelfde. Nee. Dit is hierdie liefdesverklaring, hierdie liefdesinitiatief. En soos ek met die woord van God werk, is het niet net letters nie, dit is nie net opgetekende skrif nie. Dit is lewendig. Soos jy die woord leef, beleef jy die emosie, jy beleef die drama, jy beleef die intentionaliteit, daar is bewijse, daar is stories, daar is, jy beleef Godse hart. Daarom kan ons nie anders as om te sê, jy weet, verhouding is het moontlik as hy op die been rus van Godse woord, waar ons, soos ons dier die woord werk, God beter leer ken, en in die proces gebeur daar ook iets met ons geloof, en die Bijbel het soveel groot thema's, nee, wat verhouding kom aanspreek. Ons elkeen weet dat daar sekere goed in verhouding, sekere thema's wat verhouding moontlik maak, vertroue, liefde, getrouheid, opoffering, diensbaarheid, en by the way, hier is al die groot thema's wat die Bijbel ook oor en oor en oor pertinent aanspreek. En daarom sê ek, vir my is die eerste been, as het kom by verhouding, dan is het die woord van God. Ek wil dan aan die tweede been toe gaan, en dit is nie die woord van God nie, maar dit is ook die werk van Jesus Christus. So, soos ek vir jou gesê het, ek weet, ek staan in verhouding met Madeleine, weet, ek is getrouwd, maar daar is het huwelik certifikaat, nee. Ons weet, ons is kinders, daar is verhouding, want die woord van God bevestig dit. Maar nie net het ek 'n trouwsertifikaat nie, maar ek het ook tweedens 'n trouwdatum. Daar was 'n dag en datum gewees, die 18de Julie 1992, 29 jaar terug, wat ek en sy getrouwd is, wettiglik getrouwd is. Weet jy, as het kom by ons geloof, is daar ook 'n dag en datum, nee, wat ons versoen is met God, deur die werk van Jesus Christus. Ons kan terugverwys na 'n dag en datum, opgeteken in geskiedenis, nee. Dit wat Christus vir ons gedoen het, nee. En dit is die tweede ding waarby ek wil stilstaan. Ek en jy sal nooit sinvolle verhouding beleef, wanneer ons nie ook verstaan wat in geskiedenis op daai dag gebeur het, en die implikasie daarvan op my en jou lewe nie, nee. Deur geloof neem ons dit wat Christus vir ons bewerk het in besit, maar deur dit in besit te neem en ook te leef in die afgehandelde werk van Christus, neem geloof ook toe, nee. Neem geloof ook toe. En ek dink baie keer, dan mense weet van dit wat Christus gedoen het, maar ons leef nie altyd ten volle daarin nie, nee, weens verskeie redes. Ek dink, mense het nie 'n probleem met die feit dat Jesus gesterf het en opgestaan het uit die dood nie, maar partykeer leef ons nie in die volheid daarvan nie, want ons sukkel om te werk met iets wat gratis is. Ons lewe in tye waar ons so maklik verdag raak, ons kry elke dag boodskapies op ons selfoon en e-mails en goed, jy sal saam met my stem, weet wat, goed wat praat van, you have been selected, there is a free gift for you, en ons sal so gekondisioneer in die tye waar ons leef, jy weet dat niks is meer gratis nie, en as iets gratis is, dan is daar verskeie agenda, nie. Dat ons ook in ons geloof partykeer so werk, en nie in die volheid van dit wat Christus gratis vir ons bied vir ons lewens, leef nie. Want ons voel, maar ek verdien het nie. There must be a catch. Maar net soos ons die boodskapies kry, you have been selected, net so kom Efesiërs, nee, een, en hy sê, ons is uitverkies in Christus om as kinders aangeneem te word. En hier is my die krag van die tweede been, is wanneer ek en jy begin leef en dit wat Jesus Christus vir ons bewerk het aan die kruis, deur sy dood ook en sy opstanding, gebeur daar iets met ons geloof. Hoe meer ons leef in die volheid daarvan, hoe meer beleef ons die krag daarvan, en hoe meer gebeur daar iets in my en jou geloof. Ek wil afsluit met die derde been, so ja, verhouding, geloof, is gebaseer op vertroue, en vertroue is gebaseer op geloof, op verhouding, en verhouding gebeur primair deur drie maniere, nee, deur die woord van God, tweedens die werk van Christus, en derdens die getuienis van die Heilige Gees. Ons het laaste ruk so baie tyd gespandeer op die Heilige Gees, en daarom wil ek ook vandag afsluit, nee, my huwelik, my verhouding met Madeleine is gebaseer op die feit,
dat ek 'n huwelikssertifikaat het, dat daar 'n dag is en 'n datum is waarop ek getroud is, maar dat is ook gebaseer derdens op 29 jaar van persoonlike belewenis, ondervinding en ervaring saam met haar. Nee. Ouens, net so, as het kom by die pad wat ons met die Here stap, nee. Ons belewenis en ons ervaring van God en ons verhouding met hom is alles gebaseer op die Heilige Gees. Die Heilige Gees mag kom teenwoordig. Die Heilige Gees kom herinner ons aan die waarheid. Die Heilige Gees bekragtig en help ons om te leef in die volheid van dit wat Christus vir ons lewens gebring het en bewerk het. Nee, die Heilige Gees, ons kan nie sonder daai been werk nie. Nee. Dit is waar die ervaring en die ondervinding en die belewenis en the realness of God kom deur die feit dat ek 'n geesvervulde mens is en met 'n sensitiwiteit lees vir dit, leef vir dit wat die Heilige Gees in 'n oomblik en in elke oomblik ook doen, nê. Kom ons vat iets. Jy weet, ons gebruik ons fisiese sintuie om sekere goed te beleef. En ek weet hierdie mag dalk 'n vreemde konsep te wees vir iemand wat jonk is in die geloof of wat nog nie tot geloof gekom het nie. Maar kom ons vat iets soos wat ons waarvoor ons fisiese sintuie moet inspan. Vat iets soos die wind, nê. Nee. Ek kan die wind nie sien nie. Ek kan hom nie proe nie. Maar ek glo die wind is daar. Want ek sien die impak van die wind, nê. Nee. Ek kan sien die golwe op die water. Ek kan sien hoe 'n boom buig terwyl die wind waai, nê. Nee. Ek kan die impak van die wind sien en daarom glo ek in die wind. Net soos dit kom by God, nê. Nee. Ek meen, ons kan nie God sien nie, maar ons kan die impak van God sien deur die Heilige Gees. As gevolg van die Heilige Gees is daar genoegsame bewyse dat God 'n werklikheid is, nê. The Spirit of God makes God an absolute reality in my life. En daarom, vir die Heilige Gees is hy die een wat my ook beweeg van 'n plek van wonder na 'n plek van weet, nê. Nee. Van wonder na weet. Hy is die een wat juis my geloof kom stig ook, nê. Nee. Die Heilige Gees is die Gees van waarheid en hy bly getuig van God se goedheid en God se getrouheid. En dit is hoekom dit vir my so belangrik is. Ek het van drie benig vandag gepraat, die woord van God, die werk van Christus en die getuienis van die Heilige Gees en al drie saam kom getuig van verhouding. En verhouding bring my op 'n plek van geloof. Ek dink nie geloof is moontlik sonder enige van daai drie elemente nie. En ek wil vandag kom afsluit. Ek wil vir jou sê, ek staan vandag hier voor jou. En ek glo in Madeleine. Ek glo in my vrou. Want voordat ons getroud is, het sy gesê, sy is lief vir my. Ons het getrou op 'n dag. En ek het 29 jaar van haar beleef en haar ervaar. En daarom, dit bring my op 'n plek waar ek kan sê, ek glo na. Dieselfde as dit kom by hierdie liefdesverklaring. Nee, die Vader kom sê dit deur die woord vir ons. Sy Seun kom bewys en kom bewerk dit. En die Gees help ons om daarin te leef en dit te bly beleef. Mag jy geloof hê wat jou oortuig, op 'n plek bring van oortuiging. Mag jy 'n geloof hê wat weet. Mag jy 'n geloof hê wat seker is en wat gebore is vanuit 'n verhouding met die lewende God. En ek wil hier vandag afsluit en mag hierdie drie gedagtes jou ook net kom help om net woorde te gee aan jou gesprekke met mense vir wie jy graag ook verder wil begelei. Ek wil vir jou daag in hierdie week, net vanuit hierdie stukkie woord, dat jy ook in 'n tydjie waar jy gaan kuier met die woord of net jou persoonlike gebedstyd, dat jy miskien hierdie drie beginsels sal vat en kom maak dit prakties, nê. Dink byvoorbeeld aan 'n area waar die woord jou gerig het, nê. Dink byvoorbeeld hoe Christus daai waarheid kom openbaar het, nê. Nee. En gaan dan verder en
kom denk een bykie aan hoe die Heilige Geest in die selle area kom bekrachtig het om daarin te leef. En dan sluit jy af dier jouself te vraag hoe dit my geloof kom stig. Kom ons toets het bykie praktisch en nou maak het ook een deel van ons levens. Vader, ek kom eer u vandag vir die kracht van die woord, vir die werk van Jesus Christus en ook, Here, dier die inspiratie en die leiding en nabyheid van u dier die Gees. Ek besef, Here, dat soos ons dier die moeilike tye gaan, dat ons geloof ook so makkelijk geskit kan word en dat mense op 'n plek is waar hulle dalk wonder meer as wat hulle weet en meer as wat hulle oortuig is en meer as wat hulle seker is. En ek kom bid, Here, dat dier die woord, dier die openbaring van die werk van Christus en die nabyheid van die Heilige Gees, the fellowship with the Holy Spirit, dat mense se geloof ook in hierdie moeilike seisoen sal opvlam. Here, kom deur dit wat ons vandag hoor, en kom sit vir ons woorde ook in ons mond, en kom bekrachtig ons om met vrymoedigheid mense te kan bedien, as het kom by hierdie moeilike tema, die area van ons geloof. Dankie, Here, dat ons geloof rus op bewys en op sekerheid. Dankie, dat ons in een intieme verhouding met u kan staan, dat ons hierdie goed vir onszelf kan proe en kan beleef, en dat die kracht in ons levens kan ervaar, dat die liefde realiteit is, dat ons weet wat ons weet, want ons weet ons is 'n kind, en u is ons hemelse Vader. Dankie daarvoor, Here. Mag elke persoon gestig word deur hierdie woord, en in die kracht daarvan leef in Jesus naam. Amen. Sing a little louder. Sing a little louder.
Ek vertrou dat jou geloof net in hierdie season, net na volgende level toe gaan gaan, en soos wat jy dit deel met ander, dat hulle so die Here sal beleef in wie jy is en deur jou lewe. Nou, dit was lekker vandag om so met jou te gekuier het. Nou, daar's net so een of twee goed van ons kant af. Die eerste ene is, die 3 Julie Saterdag, het ons 'n 4x4 dag. So as jy wil deel wees van dit en jy wil ons join net vir 'n dag van ons blik in die berge gaan rondry en net lekker son kan kuier, skryf gerus in op ons website vir ons 4x4 dag. En dan ook, is dit ook 'n geleentheid wat ons het nou om finansieel betrokke te raak en finansieel te invest in dit wat met die Here besig is. Ons sien uit en ons is dankbaar vir ons as kampus, hoe die impak wat ons kan hê en soveel mense wat deur moeilike tye nou gaan met COVID en sovoort, die support wat ons hulle kan gee. En dis alleen moontlik deur jou bydrae. En dis 'n voorreg wat ons het om by te dra. So jy kan gaan kyk, daar's verskillende opsies vir jou om by te dra en kyk wat vir jou die maklikste is. Dan kan jy dit doen. En ja, so gebruik iewers 'n moment nou of in die week waar jy dit ook gaan doen. En dis dit. Dankie dat julle saam met ons gekuier het. Mag julle gesond bly, mag julle beleef net hoe die Here klomp goed in julle harte stir. Gaan besoek gerus ons website vir meer inligting en vir alles wat gaan opkom in die volgende season. Mag julle 'n amazing week hê. Ek bless julle. Enjoy.